Hierso lê twee Leadtrains luirieme. Ek weet nie wat het van hulle halters geword nie. Ek het van hierdie training halters wat ons gebruik het. Hier het ek nog 'n splinternuwe training halter vir 'n hingsperd. As jy nou 'n hingsperd leer om in hand te skou, dan het jy hierdie spesiale halters. Ons het hulle ingevoer van Amerika af. En ja, soos jy kan sien, hier lê die twee se Leadtrains, maar ek sien die halters, die halters is nie hier nie. En dan hier lê twee redelike nuwe breastplates wat ons gebruik het as ons perde gery het. In van die ryklasse mag ons 'n breastplate gebruik het op ons, ek dink was op ons Hunter Special, ja, op die Hunter klas wat ons dit gebruik het. Dan het ons hulle met hierdie breastplates gery. Daar is 'n dresseer cane wat daar lê, is daai swartetjie wat die leer om het, en dan lê hierso nog twee splinternuwe pytse. Soos jy kan sien, hierdie twee pytse wat hier lê, twee splinternuut, hulle is nog nie eens uit hulle sakkies uit nie. En so aan, ja. Ons het maar altyd spaar gehad as ons skoue toe gaan. Jy breek altyd.